Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. Wel, ek sou sê vriendskap is vir my belangrik, verhoudings, en geld is minder belangrik. Is eintlik 'n moeilike een, eintlik nogal baie, sê so baie, en dis hoekom ek baie uitsien na hierdie movie. Eintlik nogal baie is jy met jou eie verbeelding gebruik en dit jou eie maak. So vir my beteken eintlik nogal baie, ongelooflik baie. Ek moet sê, pasta en kaas en ag maar alles in die lewe wat 'n mens maar kan geniet. Om op my ouderdom nog gelukkig te kan werk. dat is baie. Dit is moeilik om dit te identifiseer as net een enkele begrip. Wat beteken eintlik nogal baie vir my? Ek dink hierdie aand vanaand is nogal eintlik vir my baie. Dis 'n fantastiese aand, dis 'n fantastiese geleentheid en dit beteken baie vir my dat die feit dat my ma is, is dit nogal eintlik baie vir my om hier te wees en dis net 'n great oomblik en ek wil regtig hê mense moet iets van hierdie fliek afvat en dit geniet, ja. Vir my beteken eintlik nogal baie my man en my dogtertjie, definitief. Christopher Drummond, Annabelle Drummond. Wat my baie beteken is my vrou, obviously. Sy ondersteun my in alles wat ek doen en jy weet, so dit mense het dit nodig in hierdie bedryf. Wat nog vir my baie beteken is net om jouself te wees, maak nie saak wat jy bereik nie in enige facet van die lewe nie. So dit beteken vir my baie net om mens te wees om true die jouself te bly. So dit is my baie belangrik. David beteken vir my eintlik nogal baie. David beteken vir jou eintlik nogal baie. Wat anders kan ek sê? Sy beteken vir my nogal baie. Sy daarin opgelaai. Jade is ma. Pa het 'n hartaanval gehad en hy's in die hospitaal. Ek moet onmiddellik kom. Ek het my familie afgeskeep die laaste tyd. Dis expo hier, expo daar, deadlines. So met totale verkrachting van my siel. Nie rarig jou sien nie. Is dit nie mooi nie? Ja, dit is. Hier's hy girl in die pink plesier, maar. Wat? Kom aan! Wat moet ek doen om jou hoofstuk te kry? Ek kan my meisie wees. Wil jy met my ouers ontmoet? Klink onheilspellend. Net een ding, my pa is 'n bietjie oor beskerm. Middag, oom. Ek moet my oom sê nie, ek is nie met jou tannie getroud nie. Ewald. Hy is nog nie terug van sy trip in die Kongo. Wie is Ewald? My ex. Dis eintlik 'n maatskappy. Jy weet dit gaan nie werk nie, né? Jy kan haar nie terugkry nie. Dis net 'n kwessie van tyd voordat sy tot haar sin kom. Waar is my geel? Sy bied nie game speel saam met my nie. Hoe verwag jy met ek jou my dogter vertrou? Wil jy pa daarietjie van my? En wat gaan jy? Alweer hy een. Hy een van wie jy droom. Wat jou maag laat raai. Die een wie se vat jou altyd bybly. Eintlik nogal baie. Dink ek aan jou. Eintlik nogal baie. Hou ek van jou. Deur die jare gekom, jou gesoen en vasgehou. Ek is lief vir jou, Ellie. Eintlik nogal baie. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.